Hallo daar guys, so nou die enetjie gaat nou oor relationships, né? Voor ek aangaan met die topic. Ek wil net vir julle vra, mense, ek hoop julle geniet my video's. Ek hoop julle share, comment, subscribe en like die video. Asseblief mense, like, comment en subscribe die video en like die video. Dis vir 'n goeie rede, dis vir 'n goeie cause. Dis sal nie spyt wees nie, want daar kom nog video's wat vir julle is. Is vir julle bedoel, dis nie vir my nie, is vir julle. Like, God wys maar net vir my wat ek vir julle moet sê. En ek is bly dat ek vir julle wil sê, want ek kry die boodskappe van God af. Dis alles boodskappe van God af. Dis nie my goed nie. Dis God wat vir my sê ek moet dit vir julle sê. As mense wat nie weet wat rondom hulle aangaan, so ek moet vir julle sê, mense, is baie belangrik wat ek vir julle moet sê. So ja, kom ons dive in die video, mense. Be intentional. Be intentional of what you do for people, especially in relationships, because things that happen intentionally will be remembered forever. Dink julle verstaan hy nie? Ek wil julle wel verduidelik. Like, mense, wees intention, man. Het intensie op jou lewe. Het intensie wat jy wil doen vir 'n persoon. Wat jy wil doen, wat jy wil doen vir jou meisie, wat jy wil doen vir jou oukie. Be intentional. Want as jy iets te hard doen, as jy mos iets te hard doen, dan is dit mos, dat was mos jou intention gewees. Jy sal dit voel, maar wanneer iemand opreg is met jou en wanneer iemand die, want as iemand opreg is met jou, dan doen hulle iets uit die hart uit vir jou, maar van hulle is lief vir jou. Want die dinge wat intentionally gedoen is, né, is ook al die dinge wat die langste hou. As jy woorde spreek vir iemand en vir hulle sê, like, jy bedoel wat jy sê, man, like, het kom met die hart uit. Hy gaan langer vassit, man. As jy woorde wat jy nie bedoel het nie. Dit gaan maar net 'n different impak maak op die een se lewe. Wat terwyl jy nou dit gaan sê, as jy met intensie praat. Ek probeer ook maar hard, man, om dinge te doen intentionally. Is baie moeilik om dinge so te doen, because sometimes as jy nie lus om dinge intentional te doen. Ek weet dis almal is mens. Maar like, mense het baie expectations, man, en sometimes kan dit kan ons nie ander mense se expectations volmaak. Of die dinge wat die mense vir ons doen, ons verwag dat die persoon vir ons goeie dinge gaan sê of slegte dinge te gaan sê. Want ons as mense het baie verwagtinge van mekaar. In relationships verwag ons die persoon moet vir ons elke dag lief hê of elke dag vir ons iets koop of elke dag iets moois te sê. Like, sometimes gaan ek nie voel om vir jou iets mooi te sê nie. Sometimes gaan ek nie voel om vir jou iets moois te koop nie, want sometimes het ek nie geld nie. So ons kan nie mekaar se expectations volmaak nie. Daai is nie hoe die liefde werk nie. Ek moet vir julle straight sê, daai is hoe die liefde werk nie, mense. Die liefde werk oor wat julle vir mekaar het sacrifice. Wat gaan julle vir mekaar opgee om die verhouding te laat werk? Baie van ons het wat is verhouding ernstig op, like, is baie ernstig, man, as jy op iemand se gevoelens speel, as jy vir iemand lief het. As jy net sê nie, like, die goede wat jy vir iemand doen, like, mense let op wat jy vir hulle doen en hulle onthou dit. Like, die mense, nee, onthou meestal die goed wat jy vir hulle sê as wat jy vir hulle doen. En as baie mense wat vir hulle dieselfde ding oor en oor doen, dat is nie vir hulle verbasend nie, dat is nie vir hulle 'n surprise nie. So wat jy kan different kan maak is, so wat jy different kan maak is, like, praat met intention, maar jy hoef nie mooi woorde te sê nie. Like, ek praat nou spesifiek saam met guys. En saam met dames, maar nie reg saam met dames nie. Praat spesifiek met die guys. Guys, elke ding wat jy vir jou meisie sê, vir jou dame sê, of vir 'n dame, like, praat met jou hart uit, man. Praat met gevoel, because die woorde wat jy vir 'n vrou gee, sy voel hy woorde wat jy vir haar sê. Like, sy voel het. Jy gaan miskien, as jy miskien 'n vrou emotional, like, as jy vir 'n vrou emotional gaat attack, oh, nee attack, like emotional saam in haar praat, dan gaan sy huil, of sy gaat emotional antwoord vir jou gee. Like as jy vir vroumens gaan skel op haar, of haar kwaad maak, of jy miskien nou iets gedoen wat vir haar ontstel, dan gaan sy skel op jou. As jy 'n joke maak, sy gaan lag. Sy feed jou vrou. Julle weet dalk jy nie. Ja, julle as vrouens kan nie vir ons feed nie. Julle as vroumense kan nie vir ons as mans, like, vir ons leer wat ons nie klaar weet nie. Want onthou, ons nee, as ek praat nie van alle mans nie. Praat van die mans wat in die presence van God is. Like ek is in die presence van God. Ek sê nie ek is volmaak nie. Nee, ek is nie volmaak. Ek verduidelik maar net die verskil tussen 'n man en 'n vrou. Like die man is baie logic. Nou as hy is maar man praat, hy gaan 'n logic vat. Hy gaan niks emotional vat nie. Nou as jy niks emotional gaan vat, dan gaan jy mos baie dink oor, okay, nee, kom ek dink gou, hoe gaan ek respond? 'n Man dink hoe gaan hy respond? 'n Vrou voel hoe moet sy respond? So jy kan nie eintlik vir 'n vrou, jy kan eintlik vir 'n man feed nie. Jy kan hom net leer deur jou aksies. Die way jy vir jou man kan leer hoe vir jou te behandel is maar net die dinge wat jy toelaat wat hy doen aan jou, man. So as hy aan mekaar op jou skel en jy laat dit toe en jy sê nie vir hom, okay, nee, ek hou nie van hy nie. As jy vir hom gaan sê, ek hou nie van hoe jy met my praat, ek hou nie van hoe jy met my is nie, man, hoe jy van my behandel nie. Hy gaan hy kop te vat en sê, joh, as jy regtig vir jou lief het, dan gaat hy sy ways, hy gaat sy ways verander. Hy gaat change hoe hy met jou praat, hy gaat change. Weet jy hoekom gaat hy change? Want hy is lief vir jou. Hy wil hê die verhouding moet werk. Daai is hoe julle manne om change in 'n beter man. En daai is hoe julle vrouens verander in 'n beter vrou. So moet jy jou man leer om vir jou te respek, om vir jou te behandel met respek en met lief en om vir jou lief te hê. Want ook al hy dinge aan jou doen wat jy nie van hom nie, as jy vir hom, as jy vir jou gehoor het, dan gaat hy vir jou verander. As jy vir jou lief het. Dis ook 'n ander ding, mense, as iemand vir jou gaat verander, as jy wil weet hoe die persoon lief is vir jou, of die persoon regtig lief is vir jou, as jy bietjie confused en nee, jy weet nie, hy het vir my persente gekom, maar ek weet nie of hy regtig lief is vir my. Dan toets jy vir hom. Dan toets jy vir hom. Ek praat nog van, dan sê jy vir hom, baby, ek hou nie van hoe jy dinge doen nie. Like, doen net 'n bietjie anders, man. Hy gaan dit anders doen vir jou. Net vir jou. En hy is lief vir jou. En sy is lief vir jou. Like, hier is die ander ding, mense, wat julle mans nie verstaan nie. Onthou, as hy vrou nie beter geraak het by jou nie, dan behoort sy nie by jou nie. Ek is sommer eerlik, man. Like, ek praat nou met die man spesifiek. Like, as hy vrou nie, like, beter geraak het by jou nie, dan behoort sy nie by jou nie. Totaal en al klaar. Like, ons is veronderstel om vrouens te cultivate. Okay, hier is die ding van God, né? Nou God, nee, is so kwaai. Hy sit die meisie van jou drome in jou hart en verstand. Nie by die vrou nie. Hy sit nie die man in haar drome in nie. Okay, by sommige vroue, maar is min. Like God, nee, wys vir jou die, as jy nie vir God gaat vra, dan wys hy vir jou. Cheslin, dit is die meisie wat ek vir jou wil dinges is. Maar daai meisie bestaan nog nie. Sy kan bestaan, maar hoe sy gaan bestaan is, ek gaan vir jou van gee, maar ek gaan nie vir jou kompleet van gee nie. Ek gaan nie vir klaar vir jou so gee nie. Hoe is hy meisie in jou drome nie? Sy bestaan, maar sy moet haar cultivate. Sy moet haar opbou. Like ons as mans moet vir julle vroumense opbou. En beter vroumense. Hy is die ding, mense, want julle behoort aan ons. En ons behoort, en ons mans behoort aan God. Ons is die gees van God, julle is die siel van die mens. Want julle kom uit ons uit. Julle kom uit ons, het God vir julle uitgehaal om vir julle te bou. Dis hoekom is dit ons verantwoordelikheid om vir julle te bou in gees en in vlees. Ons is die gees van God. Ek hoop julle verstaan nou enetjie, mense. Ek moet net nie die mekaar met baie dinge wat ek wil sê, maar die video raak te lank. Ja, ek hoop julle verstaan wat is die vrou se werk, wat is die man se werk. So ja, mense, ek sien julle in die volgende video. Peace.